Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Dierbaar vir die hart van God. Kan 'n vrou haar suigling vergeet, dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie? Of skoon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Kyk, ek het jou in die handpalms gegraveer. Jou mure is gedurig voor my. Jesaja hoofstuk 49, verse 15 en 16. Die kerk van Christus is baie kosbaar in sy oë. Dit is die kussie wat sy juwele bevat, die kraal wat sy kudde omsluit. Christus het die gemeente liefgehad en homself daarvoor oorgegee. Efesiërs hoofstuk 5 vers 25. Dit is die koop met sy bloed. Die goddelike seun van God word gesien terwyl hy tussen die 7 goue kandelare loop. Jesus self voorsien die olie aan hierdie brandende lampe. Dit is hy wat die vlam aansteek. In hom was die lewe, en die lewe was die lig van die mense. Johannes hoofstuk 1 vers 4. Geen kandelaar, geen kerk skyn vanself nie. Van Christus straal al sy lig uit. Die Here God, die Almagtige, en die Lam is die lig daarvan. Soms lyk dit asof die Here die gevare van sy kerk en die skade wat haar deur haar vyande aangedoen is, vergeet het. Maar God het nie vergeet nie. Niks in hierdie wêreld is so na aan die hart van God soos sy kerk nie. Dit is nie sy wil dat wêreldse beleid haar rekord sal beskadig nie. Hy laat sy mense nie oor aan Satan se versoekings nie. God verklaar dat selfs 'n moeder haar kind kan vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. God dink aan sy kinders met die teerste sorg en hou 'n gedenkboek voor hom, sodat hy nooit die kinders van sy sorg mag vergeet nie. Elke menslike band kan vergaan. Vriend tot vriend ontrou bewys. Moeders hou op om hul eie te koester. Hemel en aarde uiteindelik verwyder. Maar geen veranderinge kan met Jehovah se liefde gepaard gaan nie.